Matilda, jy het BA Sielkunde studeer by Stellenbosch, as ek nou reg onthou. Ja. Maar nou doen jy iets heeltemal anders. Vertel vir ons van jou werk. Ek doen nou bemarking en menslike verhoudings vir en kliënteverhoudings vir ons maatskappy by prokureurs. Werk ook nog elke dag met mense. Maar jy geniet dit om met mense te werk. Baie. Ja. Hoekom wil jy gewig verloor? Ek wil net op 'n punt kom waar ek in my lewe vir myself kan mooi voel, waar ek kan vir myself in die spieël kyk en nie alles wil wegsteek en daai reaksie wat 'n mens het, daai outomatiese, weet, reaksie wat 'n mens kry as, wel, as ek myself in die spieël kyk nie, wil ek graag hê en ek wil graag voel ek het dit ook bereik vir myself en nie net altyd gefokus op die buite en wat anders aangaan met ander mense nie. Matilda, jy het op jou inskrywing, op jou nuwe jy inskrywing, het jy vertel dat jy baie moeilike kinderlewe gehad het en dat daar baie emosionele teistering was en dat jy selfs vir jou lewe gevrees het. Geef ons 'n bietjie agtergrond oor jou kinderlewe. Ons het in ons huishouding was dit maar alkohol en swelmmisbruik gewees en dan ook natuurlik emosioneel wat daarmee saamgaan. So dit was 'n moeilike omstandighede. Ek het maar my ma probeer beskerm soveel as mens kan, want dis die persoonlikheid wat ek nou maar het. En so dit was, ja, baie dae wat dit nie so lekker gegaan het nie. Is baie stil gehou natuurlik, want niemand mag weet nie. En dan was jy baie afgebreek emosioneel ook. En as jy iets sê of iets probeer doen, dan is dit ook baie negatief opgeneem. En ons het altyd goedjies gesê soos, ja, as jy die mooiste moet jy slim wees en gaan studeer en so, weet, swat nou maar en nog net nie dinge aanvang nie, en die slegste was altyd verwag van 'n mens. So dit breek mens af van kleins af. So Ons kantoorpersoneel noem jou die Piesang Tannie. Vertel vir ons 'n bietjie meer van jou werk. Ja, my bynaam is eintlik Tannie Piesang. Wat maak dat jy negatief voel? Dit gaan maar baie, ek het nogal gesukkel om, ek meen ek is nou al redelik ouerig, maar ek sukkel om vrede met my lyf te maak en vrede met myself te maak. Wat is die een ding wat jy wil bereik op 'n fisiese vlak in hierdie 3 maande? Definitief om vrede te maak, jy weet, net hoe ek lyk, maar om beter, jy weet, net vir myself, ten minste net weet, 'n slag tyd aan myself te spandeer en kyk of ek nie tog my gewig kan slag afkry en hou nie. En beter voel en gesond voel in my klere en ook en so aan.